Wat is die wêreld sonder die sagte hart van 'n vrou? Hallo en welkom by Kletskompas op Woensdag 10 Desember 2025, natuurlik Namibiese Vrouedag. So 'n baie dankie aan alle Namibiese vroue vir die bydrae wat julle tot ons samelewing maak. Vandag vier ons hierdie einste vroue wat 'n eislike bydrae bring met onderhoude van Brave Namibia en AIDSA. Brave Namibia het gaan aanklop by Rina Geldenhuys, wie se 4-jarige seun met demensie gediagnoseer is, en AIDSA het gaan kuier by die Beat It Girls wat 'n inkomste verdien deur kralewerk. Geniet dit saam met ons. Ek was op 'n maandagmôre wat sy vir my gebel het, wat hier langs my sit, Charlene, en vir my gesê het daar is 'n workshop en ek werk maar sy op die oomblik hier. Toe sit wat ek sommer onmiddellik gekom het na dat toe en tot vandag toe ek spek. Daai het ek daar gekom en ek het ja gesê dis 'n arts en craft en kom ek daar kom kry ek as krale en drade en iets nuut wat ek nog nie van geken het nie. En so het ek daai dag, dit was taaf geweest. Van die eerste dag was ons 5 dae op die training geweest en van daar af toe het ons nou begin met ons orders, klein ordertjies hier en daar en so aan. Die mees interessantste ding geweest was die opleiding geweest en die iets nuut, die kreatiwiteit van dit en so aan. Dit was vir my die meeste. Nee. Ja. Waarmee is jy nou besig? So nou is ek besig om 'n dolfyn te maak. Ons maak dolfyne, enige van die seediere, sulke dinge maak ons. En dan gaan ons nou nog probeer om anderlike dinge te maak soos juwele en sulke goedjies. Ons produkte is sover meeste is dit al toeriste wat gekoop het en die, wie sê, die nature wat 'n order ook al gemaak het, wat die German ambassador hulle hier gewees het. Toe het hulle ook van ons goed gekoop, redelik vir ons geondersteun. En sover is dit sommer baie produktief. Sê vir my, wat beteken dit vir jou om betrokke te wees by so iets? Oeh, dit beteken vir my sommer baie, nee. Soos, eerstens, ek het 'n nuwe skill geleer wat ek nie geken het nie. Ek het geduld ook bykom geleer, iets wat ek baie min van gehad het. En nog soos die feit dat ek unemployed is, help dit ook baie. En dit is ook 'n inkomste vir my op die oomblik wat ek nie werk het nie. Ons spansaamwerking is baie goed. Hoeveel verdien jy omtrent? Sover. My eerste grootste salaris was 1000 rand gewees. 1600. Ja. Vir hoe lank se werk? Vir wat 2 weke of nee, ja, 2 weke. En wat beteken hy geld vir jou? Oeh, dit beteken vir my baie, veral vir my wat ek werk nie. Ek het kinders en ek is 'n enkel moeder. So dit beteken vir my baie. Wat sal jou boodskap wees vir mense daar buite wat in soortgelyke situasies soos jy is? Ek gaan vir hulle sê, gaan en gaan probeer iets nuuts. Gaan probeer enige ding, al voel jy ook jy sal dit kan doen nie. Dit het vir my gevoel, sommige dae, ek kan ek nie net alles los nie. Maar ek het nie opgegee nie, ek het vorentoe gegaan. So ek gaan vir hulle sê, gaan probeer enige iets wat nuut is, man. Al voel dit ook jou geduld gaan dit nie dra nie. Ja, maar probeer. I was born in Lüderitz. One of my female friends told me, she just called me on a Monday morning and told me there was currently a workshop going on. The first day when I got there, I was so frustrated because the shaping was so complicated. I didn't even sleep that night just because of how difficult it was. But as the days progressed on and I got to learn the shaping, it became very exciting and invigorating. I learned how to shape and how to bead and all these things, but mostly I'm good at the shaping. We mostly use this old scrap metal that we get from the scrap yard. And these beads that get sent to us from Swakopmund, and also we are regular pliers from the shops. Yeah. Okay, for me, it takes me maybe 30-40 minutes just to complete one of them. For the money I earn, I save it so I can be able to buy myself a laptop for the future when I want to go to university. I would like to become an architect because I'm good in that field. The technical drawing field and all those other things, yes. There are so many things out there to learn. Always keep your options open, and maybe you'll find something that you like. I made $1,000, my first paycheck ever doing these things. I did it for one week. Go out there, try new things, and hopefully something will click, and then you'll find something that you love. Yes, I can see myself growing in what I'm doing and progressing and becoming even better at it. Oh, I can do zebras, hippos, and lions, and also chameleons. My most favorite product in terms of the shapes, I love the flamingos the most. Okay, how much time do you spend on that? Oh, this, I spent like 1 hour on this alone. I normally sell them for $60 per piece. Ek is besig om 'n dolfyn te lead krale aan te sit. Waar het jy hierdie skill geleer? Ek het dit by 'n kursus wat ons bygewoon het, is 'n maand of so terug gelede, 5 dae kursus, het ons dit by geleer. Ek is mos op hierdie bloeddrukgemeenskapgroep en ek het een keer gesien Jeannie van Garyswil het so iets geadverteer op die groep en toe kontak ek vir haar en toe vertel sy vir my en toe sê sy vir my daar sal 'n training wees so en so dag, as ek belangstel kan ek kom ook reg genoeg. Toe dag ek daarop. Dit was baie interessant eintlik en eintlik ook gewonder waaroor gaan dit regtig? Oké, maar toe ons daar uitkom, toe vind ons nou uit en sien ons hierdie drade en kraletjies en goeders, en toe vind ons uit, oh nee, dit is 'n beading en vorm en goeders wat ons nou sal geleer word, getrain word althans. Dit is 'n baie goeie projek want dit is skills wat jy leer, wat jy in die toekoms kan oordra aan baie jong mense en as jy so gaan sit, dan hou dit vir jou ewen ook besig en dit kalmeer jou so baie. Is baie interessant om dit te kan doen. Ek hou van die beading, maar meestal is ek by die vorming van hierdie, maar ek hou van al twee. Ek geniet al twee om te bead en te vorm. Ek sal sê, jy moet begin ons sal sê, uitluister en rondkyk en beweeg rond en maak jou bewus van dinge wat plaasvind in die dorp. En want as jy so by die huis sit, dan sal niks na jou toe kom nie. So gaan uit en lees wat op die mure geskryf en so, dan sal jy by die goede uitkom. Goede sal nie na jou toe kom nie. Dis my boodskap. Ek is wil ek sê, unemployed. Maar ek het onderwyskursus gedoen en met hierdie wat dit so vol congested is, kom ek nie in daar by die onderwys nie, en maar dan het ek nou maar vir my besig gehou met alledaagse dingetjies om nou ietsiekie in te kan kry. Ek verdien iets, ek kon nog baie klein dingetjies gedoen het, wat ek nie kon gedoen het, wat ek gesukkel het mee. Ek verdien iets. Dit is wel deze kortetjie wat ons besig is, so in die kortetjie moet ek sê, dis die moeite werd. Ons produkte is huidiglik by Gary's Girls. Waar mense kan kry, en dan as die passasiersskepe mos inkom, dan gaan staan ons dit ook altyd uit. Dit is hoe ons nou klein begin. Om eerlik te wees, waar sien ek myself? Ek is eintlik besig om hier ander goed dat ek explore en so, nie net die shapes van die seediere nie, van ons fokus mos nou eintlik net op seediere, maar ek is klaar besig om soos earringkies en te kyk wat stel die mense regtig belang om dit meer te maak. Jeugdig is geneig om net so by die huise te sit, beweeg rond en stel jou bereidwillig om dingetjies te doen en om te leer. Dis al manier hoe jy sal, dit sal nie na jou toe kom nie. Wat ek wil sê is, hierdie kursus is van die aard dat die kleintjies ewen by die huis is so, soos ek sê, fascinated met dit wat ons doen en hulle wil so graag leer. So ek bedoel vir my as 'n ouer en so, Is dit 'n baie goeie ding, want ek dra dit even oor aan hulle. By die huis, ek wys hulle, nee, Auntie Sheldene maak so en hulle wil oral wees. So dit is hoekom dit vir my baie interessant is, want ek kan iets oordra aan onze kleinkindertjies. Op een item om hom te vorm en te bead, altyd saam vat vir my so, kom ek sê maar 'n uur. Ja. En is die moeite werd. Dit is die moeite werd. Stress reliever dit. Dit is ook 'n stress reliever. Rina, kan jy vir ons meer vertel oor Rico se toestand? Wanneer het julle die eerste tekens opgemerk dat iets nie reg is nie? Rico is met frontal temporal dementia gediagnoseer laas jaar, maar die 20ste Maart. Maar ek as mamma het van geboorte af geweet daar's fout. Ek het dit geweet. Ek kon dit voel, ek kon dit sien. Ek het toetse laat doen. Hy was in en uit die hospitaal uit en hulle kon net niks. Almal het gedink ek wat is die woord? Soek iets wat daar nie is nie. Maar ek het geweet daar was fout tot ek Februarie laas jaar was, nie laas jaar nie, 23. Was ek siek. En sy het geslaap, ek het haar by die nanny gelos en hy het saam met my gegaan. Ek is na 'n privaat dokter toe. En hy het my gesê, "Ek weet wat's fout met jou. Kry hierdie kind by 'n pediater." En ek het nie, ek het hom gevra hoekom, wat gaan aan, wat toe sê hy vir my, sy koppie is groter as normaal. Nou dit het ek geweet, maar dit het my nie en dis toe nou hoe dit begin het. Dit begin met autisme dalk en CT scans en die 20ste Maart toe word hy gediagnoseer met frontal lobe atrophy, frontal temporal dementia. Sjoe. Wat was jou reaksie toe jy die diagnose van demensie ontvang het en hoe het dit jou en jou gesin geraak? Ek kan onthou eers het ek nie veel ag geslaan daarop tot die aand wat dit rustig is en die kinders slaap, en ek moet sê, nou sal mense vir my sê jy is baie sterk. Maar daai eerste 2, 3 weke, as 'n mens begin research doen oor dit en met jy weet, lees oor dit, wat dit toe slaan dit my so bietjie. Want op die einde van die dag weet almal wat dit is. Wat die uiteinde daarvan is. So dit het vir ons 'n bietjie, ja, maar dit het vir my sin gemaak. Toe het alles vir my sin gemaak. Hoekom hy van kleins af so in en uit die hospitaal uit is en net ewe skielik is daar weer iets nuuts. Dan is daar weer 'n hy het absent seizures begin kry en toe dit laas jaar in epilepsie gegaan en Desember, die 6de Desember het hy focal seizures begin kry. So al hierdie goedjies begin vir 'n mens sin maak as jy gaan lees oor dementia in mense. Net in 'n nutshell, hoe sou jy sy spesifieke dementia beskryf in 'n nutshell vir die gewone man op die straat, en ook jy praat van die uiteinde. Wat bedoel jy? Sy tipe dementia, kyk, dit is challenging, dis baie challenging. Daar's elke dag iets anders. So jy kan nie vir iemand sê kyk daarvoor nie, want almal gaan nie dieselfde. Maar met hom is dit hy gaan vorentoe en dan eers skielik weer baie agtertoe, soos hy was van die doeke af en toe is hy weer terug op die doeke. Hy was van die bottel af, toe is hy weer terug. So hy's weer babietjie, maar ook groot kind op sy ouderdom. Hy het besig om mobility te verloor. Hy sal loop en dan sak hy net in mekaar. So dit is die, want dis die voorste gedeelte van sy brein wat wat geaffekteer is, wat doodgaan. Hy praat nie, hy het 'n vocabulary van miskien 10 woorde. So dis maar, jy kan nie vir iemand regtig verduidelik nie, want dit is anders met almal. Wat beteken hierdie tipe demensie vir Rico se daaglikse lewe? Hoe beïnvloed dit sy vermoë om te kommunikeer en sy alledaagse aktiwiteite? Hy het 'n fighting spirit, kom ek begin daar. Nee, hy probeer. Hy probeer alles doen wat sy sussie kan doen, maar kan hy dit nie doen nie, maar dit affekteer hom, soos ek sê, hy verloor mobility, so party daar, hy is baie swak, party daar, ander kere sal hy vir dae lank net lê, hy net die krag het nie. Hy kan nie kommunikeer nie, hy is baie frustreerd. Ek meen, enigiemand kan imagine as jy nie kan praat nie, jy kan nie sê wat jy voel, jy kan nie sê as jy seer het nie. So mense wat hom nie ken nie, dink hy is 'n baie stout kind, want sy enigste manier om vir jou te sê hy het seer of hy soek iets is deur om te huil. Party dae kan jy sien hy is verskriklik geaffekteer daarmee. Hy is nie 'n social kind nie, glad nie. So hy kan nie skooltjie, ons het al probeer skooltjie toe gaan, dit werk nie. Ja, ag. Dis nie 'n normale 3-4-jarige kind se lewe nie. Nee, glad nie. Ja. Ek meen, jy verwag nie van 'n 3,5-jarige kind om eendag nog te speel en dan môre lê hy vir 2 dae net op een plek. Weet, hy staan nie op nie. Maar dis soos hulle vir my gesê het, ek moet onthou hy fight 'n groot battle. So hy is moeg. Wat is die grootste uitdagings wat jy as 'n ma in hierdie situasie ervaar en hoe hanteer jy dit? Ek dink ek kom sterker vir my, ek moet alles hanteer. Ek moet al die uitdagings aanvat. Ek moet uitfigure wat hy probeer sê. Ek moet uitfigure wat hy wil hê. Ek moet uitfigure waar sy pyn en ek moet dit doen. Want hy het my nodig. Ek moet sterk wees. Dis vir my 'n baie groot challenge om, ek meen, as hy 'n epileptiese aanval kry, moet ek wag tot dit verby is en jy kan nie breek nie, want hy het nodig dat jy moet sterk wees. As hy opgeneem word in die hospitaal, jy moet maar nou net fight vir hom. Dis vir my die challenge van alles is, om sterk te bly staan vir hom, vir haar. Ja. Ek kan nie gaan vou nie, nog enetjie, wat nie aldag verstaan nie. En om te deel tussen hom en haar, hy het baie meer aandag nodig. Jy moet vir hom 24/7 oppas. Jy moet heeltyd, so dit is nogal challenging om te kan split. Watse suksesse het Rico al bereik ondanks sy toestand? Is daar spesifieke oomblikke wat vir jou uitstaan? Een spesifieke ding wat vir my uitstaan is, hy het sy eie taal, vingertaal, geluidjies, nou nog, elke dag is daar iets nuuts wat ons leer om het vir hom makliker te maak, om te verstaan wat hy soek. Hy sal vir my wys, as hy so maak, dan soek hy iets wat aan, dan vat hy my nou wat ook al, so ek weet as hy so maak, ek moet nou gaan, hy soek iets wat hang. Ja. Hy sal vir my so maak as hy wil eet. Okay. As hy sy bal soek, dan maak hy so. So hy het sy eie handgebare gemaak om te kan kommunikeer en sy eie sekere geluidjies wat hy maak, weet ons nou al, okay, hy soek dit of hy soek dit. Dit is vir my amazing. Ja. So klein ouderdom met sy kondisie om te kan sy eie goed ontwerp dat ons moet verstaan, dat hy met my kan kommunikeer. Ja. En sy sussie ook, sy weet ook al van sekere van sy goed. Dan vra ek partykeer vir haar, wat soek hy? Dan sê sy vir my wat hy soek, dan is presies dit wat hy soek. Wow. So dit is vir my amazing, dat hy dit, jy sal nie sommer sien dat iemand dit doen nie. Ja. Hulle leer mos nou maar die regte. Hy maak sy eie en hy kan met ons so kommunikeer. Is daar enige spesifieke speletjies of movies of wat hou hy van die meeste? Hy is glad nie een vir TV nie. Okay. Maar baie behet verskriklik oor hout. Ja. Hy sal nie met sy speelgoed sit en speel nie, behalwe as daar nie hout is nie. Maar as daar hout is, kan hy vir hom vir ure besig hou met die hout. Ek het eendag het ons hierso buite Wilhelmsdal is so 'n koffieplekkie so. Ons het eendag daar gestop en ek moes op die einde van die dag 2 sakke hout koop. So hy hou van braai. Ja, hy is oor hout. Dis al wat jy vir hom hoef te gee, dan is hy so gelukkig. Ja. Hy lê met sy hout in sy kot. Hy laai die hout in die kar as ons iewers moet ry en as ons 'n sak hout neersit om te braai, dan sit hy bo op dit, ons mag nie sy hout vat nie. Ja. Hoe het mense rondom jou, familie, vriende en die gemeenskap op julle situasie gereageer? Het jy genoeg ondersteuning? My eie familie, baie ondersteunend. Kyk, kinderdemensie was nie 'n ding wat ons ken nie. Ons het gereken dis 'n ou mens siekte. Ja. En tot hy gediagnoseer is. Ek het daar is mos nou obviously in die begin, voordat die mense begin verstaan het wat dit is, moeite gedoen het om moeite te doen om te besef en te luister en was dit maar bietjie moeilik. Dit is tantrums en ek is nou alleen maar, so almal het probeer help en almal het probeer, maar hy kort maniere, jy weet, tot op 'n punt toe waarmee hulle oupa inteendeel gesit het en vir almal verduidelik het wat aangaan, wat dit is, hoe jy so 'n kind hanteer. So dit was challenging in die begin met ander, ek meen die publiek is nog nie, as ons ek kan nie met hom restaurante en besige plekke toe gaan nie, dit is vir hom verskriklik erg, maar die kere wat ons wel doen, is daar mense wat vir hom lag. Hy het nou 'n groter koppie as normaal. Dan sal ek sommer opstaan en sê jy 'n probleem. Dit is sy kondisie, soos jy wil lag. Lag asseblief iewers anders. Ek raak baie opstandig. Ja. Maar die wêreld is geëducated. Dis die ding. Is nie geëducated. Ek het 'n baie groot support system. Baie mense weet nie eens dat kinderdemensie bestaan nie. Wat sou jy graag vir Namibiërs wil sê oor hierdie toestand? Dis is 'n verskriklike ding. So met enige ding, soos ek gesê het, ek het van babatjie tyd af het ek laat dokters en duisende rande betaal vir toetse om uit te figure, want ek het geweet. So as jy iets vermoed, gaan laat hulle kyk. Daar's niks, dit gaan jou niks skade doen om 'n kind deur 'n CT scan te sit. Sulke klein kindertjies verdoof hulle, sedate hulle, hulle doen die scan, dis 2 minute en is verby. Want dis 'n verskriklike ding, as 'n kind net heeltyd siek is of daar's heeltyd iets, laat kyk, want daar's mense wat kan help. Soos oom Barry hulle. Ja. Hulle het vir my gedra. Dis nou van Alzheimer demensie. Yes. So dis 'n verskriklike ding vir so klein mensie, vir enige mens, maar vir so klein mensie so. Daar is antwoorde daar buite. As jy vra het oor goed wat jou kind doen, en vat, laat hulle kyk. Ja. Dit kan nie skade doen nie. Dis of dit is so of dit is nie so nie. Okay. Hoe kan die publiek help om kinders soos Rico en ander gesinne in soortgelyke situasies te ondersteun? Ek weet nie. Ek dink om jouself te educate as 'n bystander, as iemand daar, educate yourself net oor kinderdemensie, want dis daar, dis werklik. Ja. Dis nie net 'n hoor sê ding nie. Dit is daar. Educate yourself, want die kinders kry nie, hy kry nie 'n skool wat met hom kan werk nie. Ons het dit probeer. Die mense het nie geduld vir dit nie, want hulle ken dit nie. Hulle lag vir hom, want hulle ken dit nie. Die mensdom moet hulle self educate aan dinge wat Unreal klink. Ja. Want dit is nie onwerklik nie. Dis daar. Ja. Educate is dit is al wat educate yourself with it. Wat is jou hoop en drome vir Rico se toekoms? Al wat ek hoop is dat hy nog genoeg krag in hom gaan hê om lank te beklei vir ons, want ons sal saam met hom beklei. Ek wil nie dat hy ly nie, want eventually op 'n kol raak hulle almal op 'n punt waar hulle nie meer mobile is nie. Maar dit wat ons vir hom kan doen en hoe hard ons vir hom beklei, dit sal ons doen. Ek hoop en ek hoop net is nie hy ly nie. Dis al. Ek kan nie meer sê as dit nie. Rina, dankie. Dankie vir die tyd.